Argo en die maan. Argo, die goue hond, was mal oor sonnige oggende op boer Tommy se plaas. Die dou het soos diamante op die gras gevonkel en die lug het na vars hooi en warm grond geruik. Hy het sy groot boesagtige stert opgewonde gewaai, sy perstong wat vrolik uit sy mond gehang het. Vandag was ekstra spesiaal, want Ellie het beloof om vir hom 'n heerlike beenvormige koekie te gee na ontbyt. Argo het sy kos vinnig geëet terwyl hy gedroom het oor die smaaklike bederf wat voorlê. Na ontbyt het Argo met al sy krag deur die veld gehardloop, agter vlinders aan en in die sagte gras gerol. Hy het vrolik geblaf vir Uiltjie die uil wat op 'n tak gesit het en toegejaag om vir Gansie die gans te groet waar sy by die spruit rondgestap het. Gansie het hard gegag terwyl hulle wegkruipertjie tussen die lang sonneblomme gespeel het. Argo was mal oor sy plaas en al sy wonderlike vriende. Toe die son begin sak en die lug in pragtige skakerings van oranje en pink verander, het Argo se ouers, Atlas en Athena, hom huis toe geroep. Hulle het saam op die stoep gesit en gekyk hoe die maan stadig oor die heuwels opkom. Mamma het Argo sag gevra, hoekom verander die maan se vorm? Hy het opgelet dat dit soms 'n klein stukkie lig was en ander kere groot helder sirkel in die lug. Athena het sag oor Argo se kop gelek. "Wel my kind," het sy gesê, "die maan is soos jy, altyd besig om te groei en te verander." Sy het na die skraal maansig bo hulle gewys. "Soos jy eens 'n klein hondjie was, kyk nou hoe groot en sterk jy geword het." Toe sy na die volmaan kyk, het sy bygevoeg, "Soms skyn die maan helder en vol, net soos wanneer jy gelukkig in die veld speel. Ander kere is dit kleiner en versteek agter die wolke, nes jy wanneer jy moeg is na 'n lang dag." Argo het sy stert stadig gewaai, diep in gedagte. Hy het daarvan gehou om homself met die maan te vergelyk. Altyd besig om te verander, maar steeds daar en steeds vol lig. Hy het knus teen sy ouers gaan lê, sy hart warm en gelukkig. Die volmaan het oor hulle gewaak en die plaas in 'n sagte silwer lig gedoop. Argo het geweet dat, selfs wanneer hy dit nie kon sien nie, die maan altyd daar was, net soos sy familie altyd vir hom daar sou wees.